Dit is Vrydag 19 April en hierdie week in Paastyd reis ons saam met die eerste gemeente in Handelinge. Ons lees weer Handelinge 2 vers 43 tot 47. Die apostels het baie wonders en tekens gedoen en dit het almal met diep ontzag vervul. Al die gelowiges was eensgesind en het alles met mekaar gedeel. Hulle het hulle grond en besittings gekoop en die geld aan almal uitgedeel volgens elkeen se behoefte. Hulle het almal elke dag getrou by die tempel by mekaar gekom, van huis tot huis die gemeenskaplike maaltijd gehou, hulle kos met blydskap en in alle eenvoud geëet, en God geprys. Die hele volk was hulle goedgesind, en die Here het elke dag mense wat gered word by die gemeente gevoeg. Vandag reflekteer ons oor eenvoud en blydskap. Hulle het hulle kos met blydskap en in alle eenvoud geëet. Ek was al by 'n paar restaurante met baie ingewikkelde items op die spyskaart. Helfte van wat ek nie die naam van die gereg of die bestanddele kan uitspreek nie. Daar is iets om te sê vir komplekse maaltye. Maar die maaltye wat regtig by mens bly, is die eenvoudige maaltye wat saam met ander gedeel word. Die twee woorde blydskap en eenvoud het baie te sê vir ons lewe vandag. Ons lewe in 'n wêreld waar ons gebombardeer word met boodskappe op advertensies en in die media en selfs in ons eie gedagtes, wat vir ons sê dat ons nie gelukkig genoeg is nie, dat hierdie of daardie produk ons gelukkig kan maak, of dat hierdie mense wat op hierdie vakansie gegaan het of hierdie boek gelees het, werklik gelukkig is, en dat ons ook so kan wees. Blydskap voel byna die hele tyd uitbereik. En dit is wat die ekonomie dryf. Ons streef ook na meer en meer kompleksiteit, na nog en beter en vinniger en slimmer. Iemand het die opmerking gemaak dat soos wat al ons fone al hoe slimmer raak, raak mense dommer. En ek dink ten minste deel van die domheid van die mensdom lê in die feit dat ons sukkel om blydskap en eenvoud te vind. Vandag is die gedeelte 'n uitnodiging na eenvoud en blydskap. Deel van die sleutel van die blydskap is dat dit gedeel is saam met mense. Die eerste gemeente het op 'n eenvoudige manier by mekaar se huise by mekaar gekom en met blydskap en in eenvoud saam geëet. Ons word vandag uitgenooi om saam met hierdie vrae te wandel. Hoe kan jy eenvoudiger leef? Hoe kan jy ligter leef en dalk ook vriendeliker teenoor die aarde? Hoe kan jy blydskap in eenvoud vind? Wanneer laas het jy opgelet na die klein redes vir blydskap wat oral rondom jou is? Gee vir jouself vandag die geskenk van blydskap in eenvoud. Kom ons bid saam. Here, help ons om eenvoudiger te leef. Help ons om blydskap te vind. Mag hierdie blydskap in eenvoud ander vrymaak van die gejaag na wind, soos wat U ons vrymaak daarvan. Mag ons in blydskap en eenvoud volg. Amen. Stellenberg Gemeente, oor grense heen.